Psalm 27 vers 14 sê: wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Ons kan die onverwagte verwag wanneer ons ons geloof in die Here gestel het. Maar moenie sy antwoord op ons rooster of op ons tyd verwag nie. Ons bring dikwels ons petisies na die Here en dan verwag ons dat teen die einde van sake vandag dat hy ons sal antwoord. Ons plaas tydbeperkings op God en raak ongeduldig met hom wanneer hy nie op ons eise reageer nie. Soos ons die onverwagte verwag, moet ons onthou dat sy gedagtes en weë veel hoër is as ons sin, bo ons begrip en verduideliking. Sien, Abraham het 25 jaar gewag vir die seun wat God hom beloof het. Sara was 90 jaar oud toe sy geboorte gegee het aan Isak. Dit was onverwags. Moses was 80 jaar oud toe God hom na Egipte teruggestuur het om die kinders van Israel uit slawerny uit te lei. Hy het homself as 'n mislukking beskou, maar God het die onverwagte in gedagte gehad. Wanneer ons God se tydsberekening vertrou, sal hy die water skei, die berge versit en 'n pad deur die wildernis van onmoontlikheid maak. In die volheid van sy tyd, wanneer ons gelei word deur sy woord en sy gees, sal ons seën op presies die regte tyd ervaar. Ons verantwoordelikheid is om sy tydsberekening en wysheid in die wag te vertrou. Hy sal ons in volmaakte vrede hou wanneer ons op hom fokus. In sy goeie tyd kan ons die onverwagte verwag. Abba Vader, baie dankie vir hierdie bemoedigende woord. Dankie dat ons kan vashou aan die beloftes in die woord. Here, dankie dat ons kan weet U is getrou en ons kan U getrou ag. Ons kan U glo, dit wat U sê in die woord. Ons eer U, ons loof U en ons prys U net. Dankie. U tyd is nie ons tyd nie, maar U tyd is perfek. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.